Goeiedag en weer eens baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Nou, ons is besig hierdie week met iets van die verpleegstershoed, né? Die ritme van God is die weg, hy is die antwoorde van ons levens en hy kan ons genees om in sy karakter te groei. Nou, ek wil vandag vir jou een verhaal vertel van twee persone wat gaan bid het. Die tollenaar en die fariseer. En die fariseerse gebede was iets van, dankie dat ek so goeie mens is, dankie dat ek so perfect lewe. Die tollenaarse gebed was bietjie anders. Kom, ons lees sy gebed. Lukas 18 vers 13, hy sê, die tollenaar het op een afstand bly staan en wou selfs nie na die hemel opkyk nie. Hy het vol skuldbesef op sy bors geslaan en gesê, o God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie man, eerder as die eerste een, gaan huis toe as iemand wie se saak met God reg is. Elkeen wat homself verhef bo ander, sal verneder word. Maar hy wat homself nederig ag, sal verhoog word. Hierdie gedeelte is so duidelik iets van, waar vind genesing plaas? In 'n atmosfeer van hoogmoed, 'n atmosfeer van ek's klaar reg, ek's klaar gezond, ek het God nie nodig nie. Nee, definitief nie. Genesing vind plaas daar waar daar nederigheid is, daar waar hy skuld besef is van Here, ek het U nodig om my aan te raak. Ek het nodig om gezond te word. Nou, ek het baie min mense al in my lewe ontmoet wat vinnig is om te erken ek het nou net iets verkeerd gedoen. Ja, ons is vinnig om te erken ek is 'n sondaar. Maar wanneer ons het spesifiek maak, dan ons is eerste gedagte of eerste gedrag selfverdediging. Ja, maar jy verstaan nie my omstandighede nie. Ja, maar jy weet nie van waar af ek kom nie. In watse atmosfeer leef jy? 'N atmosfeer van skuldbesef of 'n atmosfeer van hoogmoedigheid? Kom, ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om te besef, ons is sondaars. Maar ook in hoe ons leef en hoe ons dink en wat ons sê, laat ons vinnig wees om ons skuld te erken en U te vra, genees my, vergewe my, maak my sterk in elke omstandigheid. Dankie vir U groot genade, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou herinner aan ons webtuiste wat vol oefeninge is, vol van die ritmes is, wat jou kan help met hierdie geestelike groei. www.als.org.za. Goed gaan en sien jou daar.